Hallo vrienden, het is lekker om weer met jou te gesels en ons is bezig om die afgelopen tijd wat ik met jou gesels het te praat oor waarheid en ons het begin om te praat oor die vraag, wat is waarheid? En waarheid is een baie complexe topic om oor te praat, want waarheid is moeilijk om te definiëren. Want mense het verskillende opinies en verskillende denkrichtings rondom waarheid en dat waarheid zelfs in sekere kultuurgroepen een groot rol speel. Maar ons het tot die conclusie gekomen dat waarheid net op één plek gesetel kan wees en verstaan kan worden. En dit is in, dat Jesus Christus die waarheid is. En dat waarheid vanuit daardie inzicht verstaan kan worden en geleef kan worden, dat alle andere factoren en redenaties en filosofie rondom waarhede een bijzaak is, want Jesus Christus, sê die Bijbel, is die waarheid, en die genade en waarheid het juist deur Jesus Christus naar hierdie wereld toegekom. Ons leer in die Bijbel toe Jesus, net voordat hy gekruisig was, verhoor was, en hy voor Pontius Pilatus gekom het, vra Pontius Pilatus vir hom hierdie belangrike vraag, en dit is, en jy kan het gelees in Johannes 18 vers 38, hy sê, hy vra vir Jesus, wat is waarheid? En as jy daai stuk gaan lees, hy sê, hy net nadat hy vir hom gevra het, dan loop hy uit naar die skare toe en dan sê hy vir die skare, maar hy vind geen bedrog in hierdie man nie. Maar toe hy die vraag gevra het, het hy nie besef dat eindelijk waarheid die hele tyd, die waarheid, voor hom staan nie. Dat niks anderste wat gedefinieer word as waarheid, gekoppel kan word aan hierdie een belangrike bron van waarheid nie. Jesus Christus is die waarheid. Maar die vraag is, wat Johannes skryf nou in hierdie boek van Johannes, baie oor waarheid. Nou, wat bedoel Johannes dan met waarheid hier? So in ons lees, en dit was ons kerntekstvers van die begin af in Johannes 14 vers 6, waar Jesus sê aan die persoon, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom naar die Vader toe, behalwe die my nie. So wat is dit wat Johannes nou eindelijk vir ons hier wil sê? En dit is, dat die weg naar die Vader toe, die pad van verlossing, is niks anders as Jesus Christus nie. So as jy wil lewe, as jy verlossing, vryheid wil hê, is dit die pad, is dit die persoon Jesus Christus wat jou sal red. Niks kan daarby gevoeg word, en niks kan daar van weggeneem word. Dit is alles waaroor die hele ding van waarheid gaan, is Jesus Christus. En as ons dit besef, is daar soveel bevrijding, en soveel vryheid en lewe daarin, as jy by daai ontdekking kom, as jy by Jesus Christus kan wees, en kan kom, en dat hy vir jou die weg en die waarheid is, en die lewe. Maar Jesus kom, en dan net voordat hy by die kruisiging kom, praat hy met sy disciples en hy sê vir hulle, hy sê, dis wat nou met my gaan gebeur, ek gaan moet weggaan. En dan sê hy, maar ek gaan vir julle iemand anders te los, wat vir julle die begeleiding gaan doen, wat vir julle gaan help. En ons lees hier so in Johannes 16 vers 13 en 14, hy sê, en hy praat dan hier so van die persoon van die Heilige Gees, wat hy achterlaat, wat by ons gaan bly om ons te help. Hy sê, wanneer hy ook al kom, die Gees van die waarheid, sal hy julle begelei in die volle waarheid. Hy sal nie uit homself praat nie, maar net sê wat hy hoor. Hy sal die dinge wat gaan kom aan julle meedeel. Hy sal my verheerlik, omdat hy dit wat hy van my sal ontvang aan julle meedeel.
En dit is wat hy in nalat en hy sê, dit is die gees van die waarheid wat hy vir ons nalat. Want hy het Jesus het geweet, hy sal nie altyd by die disippels bly nie, want hy was in persoon daar, in vlees daar. Maar nou beloof hy die Heilige Gees vir Godse kinders, wat om die kinders, Godse kinders in die waarheid sal lei. Hy sal die Heilige Gees vir ons die waarheid sensitief maak. Ons sal waarheid sensitief wees. En in hierdie tekstvers beklemtoon hy dat die Gees die boodskappe van die waarheid aan ons sal bekend maak. En die draer van die goeie tyding oor Godse toekoms vir ons as sy kinders. Dis wat die werk van die Heilige Gees is. Maar ek wil 'n bietjie verder gesels dan rondom dit wat die Heilige Gees dan nou vir ons hier beteken as die Gees van die waarheid, want ek dink ons het baie keer lê ons rondom die werk van die Heilige Gees en ek weet ons is nou nie in Pinkster nie, ons is nou al 'n rukkie weg weer van Pinkster af. Waar daar baie gepraat word oor die Heilige Gees, maar ek dink wanneer ons rondom die Heilige Gees praat en wanneer ons sy werk in ons lewens moet ervaar en wil ervaar, beklemtoon ons baie keer die werking van die Heilige Gees en die manifestasie van die Heilige Gees in ons lewens op verkeerde plekke en op verkeerde maniere. En daarom wil ek eers 'n bietjie met jou gesels oor wat het Jesus bedoel toe hy gesê het, die Gees van waarheid sal met julle wees, by julle bly, en die boodskappe wees vir julle begelei na die waarheid toe, hy waarheid sensitief maak en aan julle sekere goed bekend maak. En ek wil eers eens begin om te sê, die Heilige Gees se waarheid wat aan ons bring, is eers eens openbarings. Maar soveel mense bely en sê dat hulle die openbaring van die Heilige Gees in hulle lewe het, en dan praat en openbaar hulle sekere gesigte en sekere woorde. Maar ek wil vandag iets baie bold sê en radikaal anders sê, en die vraag wat ek wil vra is, wanneer die Heilige Gees aan ons openbarings gee, sal hierdie openbarings altyd die volle prentjie van Jesus Christus aan ons bring. Die fokus sal altyd na Jesus Christus toe gaan. Die verheerliking sal altyd nie rondom die mens wees nie, maar na Jesus Christus toe. Wanneer hy dan aan ons openbaring bring, sal dit die Jesus Christus meer in ons lewens openbaar. Eers sal ons hom meer raak sien in ons lewens, en dan wanneer die werk van die Heilige Gees in ons is, sal ander mense die openbaring, die Jesus gestalte in my lewe meer sien. Dit wil ek aan Paul sê, is die openbarings wat die Heilige Gees vir ons bring. Hy sal die waarheid, wat is die waarheid? Die waarheid is, soos ek aan die begin gesê, wat Johannes vir ons hier wil sê, dat Jesus Christus die weg, die waarheid is, en die lewe is. So die klem van openbaring sal altyd wees na Jesus Christus toe, sal altyd na hom toe wees as vir die werk wat hy gedoen het, en hom as die koning van die konings, dat hy die Heerser is. Dit sal altyd gaan oor Jesus, nie oor die mens, en dat dit die mens sal vergemaklik en die mens, jy weet, bevoordeel nie, maar Jesus Christus in ons lewens, in ander mense se lewens. En dan ook, wanneer die Heilige Gees die waarheid bring, sal dit altyd wees oor die verlossing deur die bloed van Jesus Christus, verlossing, hy sal die waarheid rondom verlossing bring, hy sal die waarheid bring oor die ewige lewe, die lewe wat ons waar kry in Jesus Christus, die het sy dood wat hy vir ons gesterf het. En dan ook, wanneer ons dan praat oor wonderwerke, want baie mense so geneig en lief om die Heilige Gees te koppel aan wonderwerke, maar hierdie wonderwerke is altyd gefokus op die verbetering van die mens, of
die toestand van die mens om hom te op te lig. Maar ek wil dit anders omstel, is dit nie dat die, so dat die waarheid moet wees, dat Jesus verheerlik word die wonderwerke, dat Jesus Christus vereer sal word, en dat Jesus Christus geopenbaar sal word nie, dat wanneer wonderwerke plaasvind, dat Jesus die eer sal kry, en die klemming nie op die mens sal wees, maar op Jesus Christus. So, ek wil vandag vir jou sê, wanneer ons dan praat oor waarheid, en Jesus sê, ek los vir julle, die Heilige Gees vir julle, sal die, hy die julle begelei in die waarheid, soos wat die tekstvers sê, hy sal getuig van my heerlikheid, en hy sal my, hy sê so, hy sal dinge wat kom aan julle meedeel, hy sal my verheerlik, omdat dit wat hy van my sal ontvang aan julle meedeel. So altyd, die fokus rondom moet altyd Jesus Christus wees. So wanneer ons dan praat oor die Heilige Gees van waarheid, sal is die, bring hy die waarheid van Jesus Christus in ons lewens uit. En wanneer ons die werking van die Heilige Gees in ons lewens soek, moet ons altyd dit soek, dat Jesus Christus vereer sal word, dat Jesus Christus die middelpunt sal wees, van ons redding, van ons lewe, van wat ons doen, van ons doel, want hy is die koning van die konings. En ek wil vandag vir jou aanmoedig, dat wanneer ons te doen het met dit wat Jesus vir ons hier agtergelaat, die Heilige Gees, dat hy ons sal bid, wanneer ons in openbaring dink, wanneer ons aan verlossing dink, wanneer ons aan lewe dink, wanneer ons aan wonderwerke dink, ons altyd het sal so doen, dat Jesus Christus die vereering sal kry, die middelpunt sal wees. So ek nooi jou uit vandag, dat jy met die help van die Heilige Gees jou lei begelei na die waarheid, na die, ek wil die klem lê op die, na die waarheid wat die persoon is, Jesus Christus. Kom ons bid saam. Here, baie dankie, dat ons vir elkeen kan bid en kan weet, Here, dat wanneer u opgevaar het, voor u opgevaar het, het u beloof, u stuur vir ons, die Heilige Gees, om saam met ons op pad te stap, om ons te begelei na die waarheid toe, wat getuig van Jesus Christus, mag die waarheid, die middelpunt in ons lewens wees, namelijk Jesus Christus. Help ons dat ons die werking van die Heilige Gees reg sal verstaan en reg sal toepas in ons lewens. En ons sê vir dankie daarvoor. Amen.